Goeiemôre aan almal en welkom by nog 'n week van Swift Vee Bidbulletin. Ek is Luzaan en dit is vir my 'n groot voorreg om hierdie week se veilings met julle deur te gaan. Daar's 'n hele klompie wat op ons wag, so laat ons begin. Eerste het ons die nasionale dorper en witdorper veiling wat deur BKB Suid gehou gaan word op die 13de Augustus om 11:00. Hierdie veiling gaan plaasvind in die Wes-Kaap. Hier op aanbod het ons 37 dorper ramme en 15 wit dorper ramme. Julle kan registreer vir hierdie veiling of na View Auction toe gaan en gaan kyk na al die lotte, lotnommers as ook 'n hele paar fotos en bietjie meer inligting rakende hierdie veiling. Dan ook op die 13de het ons die nasionale Meatmaster ram veiling wat deur Vleissentraal PE gehou gaan word. Hierdie veiling gaan in Bloemfontein plaasvind om 5:00. Hier op aanbod het ons Meatmasters. Dan het ons die nasionale Meatmaster ooi veiling wat op die 14de Augustus in Bloemfontein gaan plaasvind om 10:30. Dit gaan ook gehou word deur Vleissentraal PE en Meatmasters is wat op aanbod gaan wees. Dan het ons die nasionale Sussex veiling. Hierdie veiling gaan plaasvind op die 14de Augustus om 11:00 in Bloemfontein, deur Vleissentraal Bloemfontein. Hier op aanbod het ons 25 bulle, 25 vroulike diere en 100 semenstrooitjies. Dan het ons die LVA Weekly Scale Auction. Hierdie veiling vind plaas in Botswana, gehou gaan word deur LVA Auctioneers op die 12de Augustus 10:15. Hierso het ons slaughter and store animals. Dan het ons die Benchmark and Creative Beef Master Auction wat deur Hobson & Co gehou gaan word op die 12de Augustus om 12:00 in die Oos-Kaap. Hier op aanbod het ons 35 bulle en 50 vroulike diere. Dan op die 12de Augustus om 2:00 het ons die Nasionale Meatmaster Expo. Julle kan net vir ons julle belangstelling gaan toon en hierdie gaan plaasvind in Bloemfontein, Vrystaat. Dan het ons die Leeukop Dormer produksieveiling wat deur BKB Cradock gehou gaan word op die 13de om 11:00. Dan het ons die Boshoek en Maritz Bovelders veiling wat deur BKB Frankfort gehou gaan word op die 13de Augustus om 11:00. Hier op aanbod het ons 80 top Bovelder bulle. Dan het ons die Bloemdal Bonsmara veiling wat deur BKB van Wyk gehou gaan word op die 13de Augustus om 11:00. Hierdie veiling gaan plaasvind in Gauteng. Hier op aanbod het ons 20 bulle en 30 vroulike diere. Op die 13de Augustus het ons die Thabazimbi Wildlife Service wildsveiling wat deur Vleissentraal Bosveld gehou gaan word in Thabazimbi, Limpopo. Hier is 'n hele klompie wild wat julle by hierdie veiling kan verwag. Hierdie veiling gaan ook plaasvind om 11:00. Dan het ons die Rotswane en Maratana Simbra se 27ste produksieveiling wat deur BKB Frankfort gehou gaan word op die 13de Augustus om 11:00 in Winburg. Hier het ons 150 top Simbras. Dan het ons die Mielieboere Bonsmara se 40ste produksieveiling wat deur Andrei Kok en Seun Vryburg gehou gaan word op die 14de Augustus om 11:00. Hierdie veiling gaan plaasvind in die Vrystaat. Hier het ons 35 bulle en 200 kommersieel. Dan het ons die George Saw Beefmaster se 25ste Annual Production Sale wat deur AAM gehou gaan word op die 14de Augustus om 12:00 in Newcastle. Dan het ons die Merlin Group produksieveiling wat deur Karoo Oes Vryburg gehou gaan word op die 15de Augustus om 11:00 in Vryburg. Hier op aanbod het ons 18 bulle, 30 koeie en kalwers, 30 koeie met kalwers en 30 dragtige koeie en 10 dragtige verse. Dan het ons die Ashton Vale Simmentaler veiling wat deur Vleissentraal Bethlehem gehou gaan word op die 15de Augustus om 11:00. Hierdie veiling gaan plaasvind in Bethlehem, Vrystaat, op aanbod 25 bulle, 30 dragtige vroulike diere. Dan het ons die Hanley Wildlife Service wildsveiling wat deur Vleissentraal Bosveld gehou gaan word op die 15de om 11:00 by die All Days Boumas in Limpopo. Dan gaan ons die Daybreaking Beef of Grass the Top Cut Sale hê wat deur BKB Cradock gehou gaan word op die 15 Augustus om 12:00 in Queenstown. Dan het ons die Wagnou Beefmaster Stoet Auction. Hierdie veiling gaan plaasvind in Namibië deur Agra Namibië op die 16de om 11:00. Dan op die 16de het ons die Bonna Bonna Dormer en Safvolk Auction. Hierdie veiling gaan gehou word deur Vleissentraal Klerksdorp om 11:00 op die 16de Augustus. Dan het ons die AL Baardenhorst Boerdery en Gasverkopers Elite Wildsveiling. Hierdie veiling gaan gehou word deur Vleissentraal Bloemfontein op die 16de om 11:00 in die Noord-Kaap. Hier is 'n hele klompie wild op aanbod. Julle kan rustig daardeur kyk. Dit is dan die veilings vir hierdie week. 'n Hele klompie veilings wat op ons wag. Maak seker om ons op Facebook en Instagram te gaan volg om nie 'n veiling mis te loop nie en maak seker jy registreer betyds. Mooi dag.